huwelike wat dit nie maak nie. So die paas in die generasie word al hoe groter wat nie paas het nie. En wat nie paas ken nie. En het lyk vir my, dat wanneer die kinders nou inkom, wat nie paas het nie, dan wil hulle die systeem wat God daar gesit het, dat een kind een pa het, short circuit, ne? Met ander woorde, ons sal reguit na God die Vader toe gaan. Ons kort nie een pa nie. Want ons weet nie wat het is nie, en ons wil nie een heen nie. Ne? En dan is dit een woordje, dan kry jy nou soos freakiness. Alright, wanneer mense dinge doen, wat hulle hoor wat God sê, maar hulle hoor nie mooi wat God sê nie. Want Godse plan was dat daar aardse pa sal wees wat jou help. En jou half so stamp, as jy van die pad af, as jy sê, kom, daar is die pad, daar, loop daar. Want die pa vat jou en hy lei jou, en hy wys jou waar om te gaan. Ek het hierdie story ook al vertel, maar hier is baie mense wat nou nog net nie was nie. So, in Pilansberg het hulle ons die olifante gekoop, toe hulle net die wildtuin begin het, en toe het hulle die olifante gekoop, 30 jaar ouwe billiekies, en toe het hulle gesien dat die olifante die renosters doodmaak. En hulle die olifantkenners gebel, en hulle het gesê, kom help ons, die olifante maak die renosters dood. Hulle moet kom help. Toe kom hulle daar, toe sê hulle, waar is die ou bil? Toe sê hulle, wat die ou bil? Die ding is oud, is 30. Sê hulle nie die 60 ene, die een wat 60 is. Want hy sal vir hulle stamp, ne, in wys, want hy druk met sy skouer teen hulle, en hy stamp hulle weg, en hulle luister vir hom. En so is dit, dat God wil hê dat daar pa moet wees, wat die kind sal groot maak. Ek meen, hy het besluit, dit gaan nie so werk, dat daar net een hemelse pa is, en dan een babiekie. Hier word een babiekie gebore, en nou is hy net in die wereld, en niemand tel hom op, en maak hom skoon, niemand voer hom nie, niks nie. Hy het gebesluit, jy het een pa nodig. Nee. Nou, van ons het nie een pa gesien nie, en ons weet nie wat het is nie. En partij van ons het een verwronge beeld, en ek dink as partij mense wat nie wil weet wat die pa wil sê nie, en ook nie besef wat God wil doen vir hom of met hom, as gevolg van die feit dat sy pa een verwronge beeld was van hoe een vader moet wees. En jou pa is veronderstel om te gewees het die beeld van God vir jou. Nou, en as jy pa gehad het wat goddelik was, wat geweet het wat om te doen en wat God wil hy moet doen, dan jy die kinders so groot gemaakt, dat hulle net makkelijk sal inkom in die koninkryk van God en die manier van wat God dinge doen. Nou, my kinders het al van hulle, die eerste geldkies wat hulle gekry het, het hulle al geleer van tiende. Vir hulle nou, is dit nie soos, nou moet ons, wat moet ons, hoe moet ons dit doen nie? Want as jy dit reg kry van die begin af, dan is dit makkelijk, want dit is a way of life. Nou, so, as die pa van jou weg was van die manier van hoe God dinge doen, dan is jy net soos hy, achter hom aan, op die pad. En wanneer jy dan moet na 'n ander pad toe kom, is dit soms ver van die pad al wat jy moes gewees het. Nou, so jy moes 'n goddelike pa gehad het, dis was Godse plan. A father imparts his family, to his family, the vision that directs his own life. Okay? So wanneer my pa se visie, as jou pa se visie is om net wat ook al geld te maak, of wat ook al, dan gaan jy onder die visie in, en ons gaan nou geld maak. Nee. En jy begin dink soos hy dink, en doen wat hy doen, en want sy visie word jou visie. Alright? As hy koninkryk visie het, dan sal jy 'n koninkryk visie ook hê. Wat gebeur met 'n kind wat nie 'n pa het nie? Hy weet nie, 'n pa gee karakter, 'n pa vorm karakter. 'N pa sê vir jou, wie is jy? 'N pa sê vir jou, hy wys jou jou selfbeeld. Hy wys jou jou beeld van jouself. 'N pa is die een wat instamp, en 'n ma is die een wat keer. Nou, die pa sê, swem ja nie, swem. Nou, die ma sê, die kind gaan verdrink. Pa sê, laat hy gaan, ons sal hom uithaal as hy verdrink.
ons skud hom, dan werk hy weer. Ne? Ma sê nooit, ons kan nie die kans vat nie. En pa is die een wat die karakter van die kind uithaal, en vir hom sê, hoor, jy kan, jy gaan en jy kan. Die pa is ook die een wat, wat vir hom affirmation geef, wat vir hom laat voel dat hy is een wenner, ne? Dat ek maak dit. Ne? En die pa is die een wat hom stamp, op die pad hou, hom sê, nee, nou sê van die pad af. En jy moet altyd onthou, dit is uit die liefde uit wat, wat een pa dit doen. Vir een kind sê, stop daai, jy weet, dit is nie reg nie. Wow, jy weet. En is vir my interessant, dat as jy saam met een pa groot geword het, wat langs die pad stop en piepie, nou, dan sal jy ook langs die pad stop en piepie. Dit is vir jou niks nie, dan trou jy daar met die vrou, dan sê sy, wat maak jy? Hoe kom jy hier langs die pad piepie? Want haar pa het nie langs die pad gepiepie nie. Nou, ons het nie geleer ons piepie langs die pad nie. Sê wel, welkom in my kar. Hier piepie ons langs die pad. A pa spreek die blessing uit. Hy is die een wat die kind seën. Op 30 of 13-jarige ouderdom in die jode feest. En op hy feest word die blessing oor hy kind uitgespreek. En maak een party. Hulle maak een officiële dag van, ons gaan hierdie kind nou bless. My laat die, waar ook al jy gaan, sal jy gebless wees. Wat ook al jy aanvat, sal jy gebless wees. Nou, jy sal sterk wees, jy sal een leier wees, jy sal volgelinge hee. Ek sien die, die Heere sê dit, die Heere sê die. En dit is wat moes gebeur het met ons allemaal. Alright? Want ons kan weet wie ons is. Want as jy nie weet wie jy is nie, dan waar gaan jy uitvind wie is jy? Jy soek die confirmation, jy soek die acceptance, en jy soek die aanvaarding van een pa. En as jy dit nie kry by jou eie pa nie, dan soek jy dit iewers anders. En dis waar die kruk inkom wat Erika van praat. Nou het jy ietsie wat lyk soos een pa, of voel soos een pa, en jy druk op hierdie ding, want jy is krippel, ne? Want jy het nie pa gehad wat jou gesê het wie jy is nie. En wat jy moet doen nie. Ne? Stampie kinders, hou hulle op die pad. Hy bring discipline in die huis. Ek het al gesien, as mense geskei is, dis sukkel, die vrouwens sukkel om die discipline op die kinders. Dis amper asof die pa, as jy nou een mannetjie leeuw en een wijfie leeuw kyk, die mannetjie leeuw is baie groter, is asof die kinders net beter luister vir die pa. Jy weet, kom hier so, kom hier so, kom nou hier. En is amper asof die pa so een tunnel beginne sien, ek gaan jou nou by mekaar maak, kom hier so, ek sien as pijn vir jou in die toekomst, kom hier so. En die ma sê, dankie Heere, ek hoef het nie te doen nie. Of die ma sê, wow, wow, jy gaan hem doodmaak. Huh? My ma het so by die deur gestaan en skree vir my pa het my geslaan tot hy nie beter voel, alright? Ek het toe ek daar klaar is, toe ek besluit, ek gaan hulle slaan as hulle nie mooi buk nie, ook. Want ek het nie mooi gebuk nie, my pa het my net gelos. Ek het so gekeer in my arms sulke bande merke opgehaad. My ma huil by die deur, skat, skat, stop, wat het jy gedink, wat het jy gedink? En op die einde van die dag het ek my pa gehaad, ne? En nie wat ek gedoen het nie, en ek het besef, ek haat hom nou, en ek haat nie wat ek gedoen, ek het die jeep gesteel, maar is niks, want hy is die probleem, verstaan? Is hy, en ek het kwaad geword vir hom, en ek het besef, en ek het geleer, en ek het toe ek my kinders vat, toe ek vir hulle gesê, kyk hier so, dis wat jy gedoen het, not acceptable, ek is te lief vir jou om jou te los, ek sal jou moet help onthou, volgende keer, as jy by hierdie drimpelkie kom, dan gaan jy hierdie onthou, en dan gaan jy reg kies, maar ek is lief vir jou, ek moet jou uitsort. En ek het meeste van die tyd hulle net een shot gegee. Is dit? Dink jy kan nie tel nie. Ja, jy het seker nie stil gestaan nie. Want die een shot was vir die crime, die tweede shot was vir die nie stil staan nie. Rondgedanserij. Staan stil, ek gaan jou shot daarvoor gee. Kies om verder te dans en face die consequences.
So hy bring die discipline in die huis, hy maak die dingetjies by mekaar. Ne? Ek het al gesien, Erika sal hy freaking skorrel goed was. Sy sê niks vir die kinders nie. Dan denk ek, wat gaan nie aan? Sê hulle. Sê ek, luister, kom hier so, pak hier die machine, kom, move. Dan wat nou is daar nie een pa is nie? Ne? Die ma begin hier die slaaf word, en sy kinders help haar nie, en hulle word skeef groot, hulle leer nie om skoon te maak nie. Head of the home, hy is die hoof van die huis. Is lekker om te weet dat pa daar is. Is lekker om te weet dat hy sterk is, en dat wanneer iemand kom, sal hy sterk wees vir ons. Mense vallen, hy is nie aan nie oor die man wat daar is. Mense vallen, hy is aan as vrouwens, of hulle val die swakheid aan. Nee. Maar hulle sal twee keer denk, want die man wat daar is, het geleer skiet. En hy is anderste. En hy gaan veel gryp, nou, en veel skit, as jy nou by sy huis kom. En man, en die mense weet het, en die kinders weet het ook. So wanneer jy nie dit gekry het nie, is jy insecure, en jy weet nie wie is jy nie, want jou karakter is nie gevorm nie, jy is in doubt oor wat jy is, en wie jy is. Okay? Ja, hoekom, ek het nou gevra, hoekom sal God vir ons aardse vaders gee, as hy gedink het, het was genoeg, om net van die hemel af jou pa te wees? Want hy wil hê dat daar moet 'n aardse vader wees. Ne, daar is drie responsibilities van 'n pa. Hy is die priester. Hy is veronderstel om in te tree vir jou. Die ma en die pa, die huis, is die stronghold. Jy is onder die stronghold en jy is veilig. Dis in 'n huwelik wat dit gebeur. Wanneer kinders in 'n huwelik gebore word, is hulle onder die covering van die ouers. Dis hoekom die Bybel sê, dat hulle, die kinders is heilig in Godse oë. Die kinders is klaar in Godse oë gered. Ne? Hulle sal by plek kom waar hulle self moet kies, ja, maar op die oomblik is hulle net so veilig soos ma en pa. Onder die krag en onder die hand van die Here. Dis hoekom jy in God, die huwelik in God is, waar die kinders moet in groot word. Nee. Hy moet intercede vir hy kinders, hy moet bid vir hy kinders. Die kindertjies klein was, het ons altyd so by die bed saam gebid in die aande. Probeer om vir die kinders te intercede en hulle ook te leer van God en hoe hy is. En ek het vroeg in my lewe gesien, my kinders was nie in een sonnaskoolklas nie. Want ek het gesien dat hy eertjie, ne, gaan niks doen nie. As ek hulle nie wys, hoe maak ons nie, en hoe bid ons nie, en wat doen ons nie, dan sal hulle nie leer in die uur wat om te doen nie, want hulle gaan liewerster jou voorbeeld volg, as wat hulle doen wat jy sê. Hulle sal jou volg. En ek het verkeerd gery ook al, onthou julle, ne, maar hulle daarom nie dit geleer nie, want hulle ma het hulle daarom ook mooi geleer hoe om te ry. Ja, ek was ook 'n wille seun, hoor, ek vir jou sê, ek het baie foute al in my lewe gemaak, baie ongeduldig al gewees, baie beneken, baie kwaad gewees, soos ek groot geword het. En ek moet daai kinders God wys. En prys die Here, die kinders het al twee na die Here toe gekom, en self hulle eie verhouding met God, en dat hulle self ook op hulle eie voete staan, so verre die Here betref, dis awesome. Maar hy is ook 'n prophet, pa is ook 'n prophet, and he represents God to them, okay? En die kindertjies soos, hulle weet nie waarom te gaan nie, wat om te doen nie, en die pa sê vir hulle, so is die pad, hier is die pad, dis wat ons doen, nou, awesome. As a king to rule them, according to God's standards of righteousness, as a king to rule them, according to God's standards of righteousness. As ek koning ook, mense kort rigting, kinders is nie allemaal die selle nie, party moet jy oor en oor die selfde ding sê, anders sê jy net een keer, dan doen hy dit. Nee. So, ons het verskillende kinders ook, ons het 'n vaderlose generasie, en dan sê Jesus vir Nicodemus, Jesus antwoord om en sê, Johannes 3 vers 3,
Hy sê vir hom, "Verwaar, ek sê vir julle, sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus sê vir hom, "Hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie." En Jesus antwoord hom en sê vir hom, "Verwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en uit gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Want uit die vlees, wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore uit is, is gees." Nou, hoekom ek vir julle hierdie sê, is daar is 'n tyd wanneer elke persoon weer gebore gaan word. As jy kies natuurlik om na God toe te kom, dan gaan jy weer gebore word. Toe Adam en Eva in die tuin van Eden geval het en onder sonde ingegaan het, sonde gedoen het, toe het God gesê, julle sal sekerlik sterwe. Ne? Toe gaan hulle gees dood. Alright? Toe ek en jy gebore word, toe is ons gees dood. Nou, wat moet gebeur is, jy moet weer gebore word. Die gees moet aan opgewek word, aangesit word. Die liggies moet aankom, geestelike liggies moet aankom. En wat dan gebeur, is jy word weer 'n babiekie, maar nou in die Here, en jy word weer gebore, en nou is dit 'n proses van groot word. Nou praat die Bybel van geestelike vaders. Né? Wat hy wil hê, dat ook, net soos die olifant, stamp. Hoor jy so, Laitie? Dis nie reg nie. Jy moet dit doen, jy moet dit doen, jy moet dit doen. Maar nou, kry jy die kinders het so groot geword sonder die paas, hulle is gewoond om nie paas te hê nie, en hulle sal dan nie 'n pa nodig hê nie, volgens hulle. En hulle maak dan groot foute, en kom by plekke uit wat hulle nooit moes gewees het nie, as gevolg van die feit dat hy nie onder 'n pa inkom, en sê, hoorie so, wat moet ek doen? Hoe moet ek nou maak? Nou, ek was bevoordeeld om ook 'n geestelike pa te hê. Hy is nou vandag in die hemel, maar ek het vir hom gebel, gesê vir jou, as ek nie weet wat om te doen nie, dan sê ek, oom Gert, waar is oom? Help my, wat moet ek hierso doen? Wat moet ek hierso doen? Wat moet ek hierso doen? Iemand wat voor jou al uit is, iemand, dis wat die pa doen, hy vat die kinders na waantoe hulle moet gaan, omdat hy al klaar daar was. As ek vir John sê, John, jy moet gaan kyk dat die ouens doen wat jy gesê het hulle moet doen, dan weet ek hoe werk mense. Dat as jy vir hulle sê, gaan hulle nie automaties dit doen nie. Jy moet hulle wys, jy moet hulle gaan kyk, jy moet sien wat hulle doen. Anders is hulle vir jou sê, hulle is nie genoeg nie, kry nog mense. En as jy weer sien, is al 100 wat niks doen nie. Want dis hoe dit is. Party mense luister, party nie. En ek het dit al gesien, met my eie twee oë. En as ek dit vir hom sê, dan weet ek al wat gaan gebeur as hy dit doen. Nou net so geestelik. Ek weet al wat gaan gebeur as jy nie vergewe nie. As jy vir my sê, Jaco, die mense by die werk is vieslik met my. Nou, ek wil net hier weg. Dan weet ek al, dat God is besig om die lelik uit jou uit te haal. Dan sê ek vir jou, wag, jy moet nog daar bly. God is besig met jou. Kyk hoe lyk jy nou. Jy weet, hoekom lyk jy so, want het God skud jou. Dan sê, oom, moet ek nie loop nie. Nee. Okay, want jy sien, as jy God verstaan en jy weet nou al en jy het die pad saam met hom gestap, dan kan jy ander mos nou lei. Ne? En Nikodemus sê vir hom nou, okay, Jesus antwoord vir waar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Hy kan nie nou ingaan nie, want hy is nie geestelik nie. En die koninkryk van God is geestelik. Daar is natuurlike mense, en dis wanneer mense vir my sê, hoor jy so maar, wat moet ek alles los, as ek na die Here toe kom? Voel nie lekker nie, want wat gaan hy van my verwag? Jou ligte is nog nie aan nie. Jy sien nog nie geestelik nie. Jy is nog nie weergebore nie. Jy kan nie dink geestelik nie. Wat dan met jou gebeur is, jy begin eers en kry die krag van God. Kom soos jy is, kom in die Here in, en dan gaan hy vir jou die krag gee om regte keuses te maak.
Hy verwag nie van jou om alles net te los nie. Jy kom soos jy is, jy probeer alles los wat jy kan, en jy kan party goed nie los nie, dan sê hy maar, ek gaan jou help. Ek weet nie, daar is goed wat ek 200-300 keer nie reg gekry het nie, voordat God my gehelp het om het reg te kry. Wat ek foute gemaak. Maar net soos jy groot word, soos jy klein is, kom jy met moord weg. Jy weet, jy kan nog op die mat val en skree, hulle sê, hoorie, Maar as jy 'n ouer kind is en jy val op die mat en skree, dan lyk jy soos 'n flipping failure, hoor. Dan, dis nie meer acceptable nie. En net soos jy groter word in die koninkryk van God, dan gaan hy vir jou meer dinge verwag van jou. Vanmorgen vir iemand gesê ook, jy weet, wat party mense kan wegkom, sal ander mense nie meer kan wegkom nie, want die maturity, die ouderdom, die volwassenheid, God verwag meer van jou as van daai persoon. Daai persoon is nou net nie ingekom, hy is 'n babietjie. Jy praat nie met mense oor hulle kort rokkie as hulle hier inkom nie. Jy sê, hoor jy so askies toch, ons trek nie so aan in die kerk nie. Hoor. Wat? Rokkie, laat die rokkie maar net bly soos hy is nou, kry eers die persoon na by God se hart, en laat die persoon dan self wil 'n lange rokkie aantrek. Nou, jy begin nie met die rokkie nie, begin met die hart, ok? 1 Korintiërs 4 vers 14, ek skryf julle hierdie dinge nie om julle te beskaam nie, maar ek vermaan julle as my geliefde kinders. Paulus wat hier praat, vers 15, want al sou julle 10.000 tugmeesters in Christus hê, dan het julle tog nie baie vaders nie, want in Christus Jesus het ek julle vader geword deur die evangelie. Daar is die skrif, daar is geestelike vaders, en God het hulle aangestel, en jy moet vir jou besluit, wie is jou geestelike vader, en wie gaan jy onder inkom, en wie gaan jy bel, in jou dag van, jy kan leer van baie, dan kan baie tugmeesters wees, maar as daar belangrike besluit is of iets, moet jy soos 'n kind kan sê, hoor jy so, help my, wat moet ek hier so maak? Bid saam met my, help my, ek wil nie 'n fout maak nie. En wat ek hier so al gesien het, is dat kinders verkeerde besluit te maak, en staan ek verbaas, dat die persoon nie gekom het, en laat ons saam met die persoon bid, oor die belangrike keuse wat hy gemaak het. Dat ek nie eers 'n kans gehad het nie, maar na die tyd, dan moet ek nou kom, en nou hierdie gemors, dis amper soos, jou kind het achter die rug gegaan, gaan teken vir 'n nuwe flippin BMW, en die kom hy met op die huis aan. Nou wat nou? Jy gaat hierdie ding nou betaal, want as ons om nou terug, omdat hy BMW is, 60.000 rand minder, nie weet, tweedehands, excuse nie, ek ry Mercedes. Prys die Here. Maar, weet jy wat, dit is wat dit is. Jy moet kan sien, dat die pa wil jou help, om die regte keuses te maak. Hy dink aan wat gaan gebeur. Ek het, ons het twee karre verloor, ek en Erika, na, wat gesteel is. En ons is kinders van die Here, verstaan jy, en het ons kinders ons karre gesteel. Na, en weet wat het God vir my gesê? Moet nie vir jou skatte in hierdie aarde by mekaar maak nie, want hier steel hulle. Is dit nou al? Wat van my kar is beskerm, my kar wat? Nee, moet nie vir jou so skatte by mekaar, ek sê, ok, is dit nou maar dit? Moet nie aan die dingiekie geheg raak nie, nee. En die tyd is min hier so, right? So, dit laat die ou voel, hoor jy so, wat karkar jakker jylle so in die aand rond? Het jylle nog niks gesê? Dis wanneer die onheil uitkom, dit broei by die robotte, dit wat, aan die kinderkies gaan, frieke mama en papa uit, jy weet, en ons, dan denk ek aan, waar was ek toe ek 18 was, dan help het so bekie, daarom gaan hulle nie disco toe nie, waar wat ek was, en heel brown nie, prys die Here. My pa kon het ook nie vat nie, ons moes met ander stempels daar by die huis aankom, my sissie, ne? want hulle stamp jou, so dat hulle, dat jy kan weer ingaan, en weer vanavond. Nou, toe was sy nie haar stamp af nie, toe sit ons by breakfast, toe sien my pa haar stamp, van die duim,
Sê, wat is daai? Want ons ken die fliek uit ons kop uit wat ons gesê het vir my pa, ons gaan kyk. Ons vertel hom die hele fliek by die driving wat dit was en alles. Hier kom my sissie met haar stamp aan. Wat is daar behind? Wag vir my in die badkamer. Smeer jou gat vet. Mama! Né? Verskriklik, ek sê vir jou. Maar ja, prys die Here, my kinders gaan fliek ook. Rara, gaan julle? Nou begin ek worry. Hy sê daarom, hy sê vers 17, daarom het ek Timoteus, wat my geliefde en getroue seun in die Here is, na julle gestuur. Hy sal julle herinner aan my handelwyse in Christus, soos ek ook oral in die gemeente geleer het. Ok, ek sal vir julle stuur, Timoteus. En kyk daar so, Timoteus is al 'n pastoor. Hy stuur hom al uit, maar hy is nog sy seun. Nee, hy is nog die een wat, wat hy naartoe kom en sê, wat moet ek doen, Paulus? Wat moet ek doen? Wat van hierdie mense nou? Dit is maar net Godse plan. Dit is Godse manier van dinge doen. En as jy rebelleer teen die plan, dan rebelleer jy teen wat God wil hê. God wil hê dan met een wees wat jou kan touch ook. Wat jou kan tap op jou skouer, wat kan sê, hoor, so ek is trots op jou. Hierdie verhouding met God is 'n spesiale verhouding. Maar dit is nie 'n verhouding wat jy soos 'n aardse vader verhouding kan hê nie. Dit is nie dieselfde nie. Dit is anders hier op die aarde. Die Here het 'n gap gegee, 'n plek gelos vir 'n aardse pa ook. Né? Obviously. Ons kan julle dit nie sien nie. Ma, pa, kom by mekaar, kom ek in daar uit. Hallo. Dis God se plan, né? En dit is wat moet gebeur. En so kom onder God se wil in en kry vir jou 'n pa, 'n geestelike pa ook. Maar ek wil sê daar is ook reëls in die huis. My kinders weet wat moet hulle doen. En wat is die reëls? En daar moet geestelike paar reëls ook wees. Ek kan jou nie leer as jy nie hierso is nie. Want ek gaan nou wragtig nie na jou huis toe gaan en 'n spesiale preekie vir jou doen. Jy weet, jy moet hierso kom en kom sit hierso en laat ek vir jou help om die pad te kan sien. En ek het nie al die antwoorde nie. Maar ons sal saam na God toe gaan en saam die antwoorde kry. Nou, Hebreërs 13 vers 17 Wees gehoorsaam aan julle voorvaders, ag voorgangers, en onderdanig, want hulle waak vir julle siele, as diegene wat rekenskap moet gee, sodat hulle dit met blydskap kan doen, en nie al siggende nie. Heeltyd sig van wat maak hierdie kinders nou alweer nie. As ek weer sien, dan hulle aangejaag. Nee. Wat hy sê is, kyk hierso, Wees gehoorsaam aan julle voorgangers en onderdanig, want hulle waak vir julle siele as diegene wat rekenskap moet gee. Ek is verantwoordelik vir die siele, maar dit is confusing vir my, want een kom in en sê, hier is ons nou, ons word weergebore en dan gaan hulle weg. Wat moet ek nou doen? Achter hulle aangaan, of wat? Ek voel nie, weet jy, besluit waar wil jy wees? Kom, jy weet, onder het in of los het. Ek gaan nie achter alles aanhardloop nie. Maar toch sê God, ek moet rekenskap gee. Ek moet bel, ek moet hoor, hey, is jy alright? Waar was jy gestrand? Is jy okay? Jy weet, jy het nie huis toe gekom nie. Wat jy geslaap? Het jy petrol in jou kar? Wat gaan met jou aan? Kry jou kop raas, kom terug. Jy weet, dis wat ek moet doen. En ek is heel tyd bezig met die WhatsApp. Hey, is jy alright? Hoe voel jy nou? Is jy beter? Gaan aan? Wat gaan aan? Sodat hulle met dit met blydskap kan doen en nie al siggende nie. Want dit is vir julle nie nuttig nie. Ok, die verlore seun, het nie achter sy, die pa het nie achter die verlore seun aangehardloop. Sê, kom terug, dat ek jou lief kan hê. Kom terug, kom terug. Jy maak 'n fout. Hy het geweet, hy gaan nou daar so in die wêreld in, hy gaan nou al sy geld spend, en ek wag vir hom met oop arms. As hy terugkom, sal hy wees waar hy moet wees. Sal hy op die regte plek wees.
En die kind het gegaan en hy het 'n groter revelation gekry van sy pa se liefde as die ander ene wat oor die huis gebly het, strange enough. En hy het gekom terug en sy pa het vir hom gewag. Nee, welkom terug, my geliefde seun. Ek het jou so gemis, gaan slag 'n bees. Jou straf, ek het nie nodig om jou te blaai nou nie. Jy het al klaar deurgegaan, straf. Jy het al klaar vernedering deurgegaan. So baie keer moet 'n pa los, laat die kinders leer, en is swaar om te sien hoe iemand ly. Maar baie keer, dan dink jy, jy het nou daai BMW gekoop, gesort, jy het jou bedjie gemaak, nou moet jy in hom slaap. Ja, maar pa, my, hierdie man wat ek nou getrou het, of hierdie vrou wat, ek weet nie jong, daar is iets verkeerd in my familie, onthou wat het ons laas week gesê? Weet, harkie oop, oogies toe. Ne? Oogies oop, harkie toe. Nou laat ek hom nou beter ken. Nou sien ek, ja, hy het pipie langs die pad, papa. En dan moet ek vir jou sê, weet jy wat nou, het jou bekie gemaak. Slap in hom. Ek het jou gesê, kyk of hulle langs die pad, pipie, maar jy het nou niks gemaak. Maar, en so wil een pa help. So wil een pa... Hey, dit moet met jou goed gaan. Dit is vir my lekker. Ek het al baie keer gedink, wat gaan met my aan? Want as ons vir iemand gebid, dan like ek om te check op hulle. Is hulle okay? Wat gaan aan met julle? Voel julle beter? Het julle liefde van die Here ontvang? En dan te nurse. Maar die, ek kom achter die mense, is so gewoond om nie 'n pa te hê nie, dat dit is nie vir hulle belangrik eers nie. Jy weet. Dat hulle soek het nie rarig nie, hulle is, in hoe ver en hoe verkeerde besluite gaan jy maak in die lewe, wat jy nie hoef te gemaak het nie. Ek het eendag, moes ek een moslim trou, het was vir my verskrikkelijk moeilik, want een moslim en een christen trou, ek meen, is ongoddelik man, en ek dink, wat gaan aan, hoe moet ek het doen, en ek het vir hom Gert gebel, en so hom Gert, moet ek hierdie mense trou, dit was in 2006 omtrent, sê om Gert, hoor jy so, my sien, jy gaan hulle trou, want jou hart is om die verlorene te red, met jou preek, dis wat jy doen, hulle gaan vir hulle ander chopper kry wat hulle trou, as jy dit nie doen nie, so, doen dit vir die regte rede, en het sal fijn wees, maar ek was in 'n stryd, want ek weet nie, wat gaan God nou met my maak nie, lightning, verstaan, wat sê jy voor die Here, hier so die ding, en daar het ek ook geleer, ek bring nie allemaal trou nie voor die Here wat ek trou nie, jy weet, allemaal wat ek trou het die Here nie saamgevoeg nie, laat ek julle dit sommer mooi vertel, ander mens sê vir my, hoorie, ek en sy, bly al 6 jaar saam, ons verstaan hierdie werk, kan jy dit kort hou asseblief, dan sê ek, oké, okay, wie gaan die kersen aansteek, dan weet ek, hier is nou net wat ek preek vandag, en hulle trou nie voor die Here nie, en dan sê ek ook sommer nie, hulle is in die naam van die Here getroud nie, ek sê net, deur die gesag wat in my gegee is, verklaar ek dat Pietie en Sunny regtens getroud is, papiertjie, daar is hy, lisensie, hoop by werk, vir jou, want dis al wat jy gesoek het by my, en dis al wat jy gekry het by my, maar dan sit daar mense daar, wat weet, wat ek weet, maar die laaste keer vandag gehoor het, dat God is vir hulle lief, en dat hulle moet reg maak met hom, en dat hulle moet hom innooi in hulle lewe in, en dan die Here hulle getouch, maar die paar keer van die pad af, nou, hulle sê, I do, hulle weet nie eens, wat doen hulle nie, man, ek weet, is nacht vir die mense, ek weet het, want hulle het nie die selfe spirit nie, hulle kan nie suksesvol getrouwd wees nie, want God is nie in die center van hulle lewe nie, maar een mens sê vir hulle, en dis jou job, nou, kom ons bid saam, dankie Vader, dankie Here vir hierdie boodskap vanaand, dankie Here dat u God van orde is, help ons om te verstaan, hoe moet ons te werk gaan, om dinge te doen, help ons om te sien, hoe God se perfekte wil is, help ons waar ons gemis het, waar ons se pa gehad het, wat verkeerd vir ons gewys het, die verkeerde pad vir ons geleer het, help ons om te reset, en help ons om ons mind reg te kry, so dat ons sal beter keuses kan maak in die toekoms, dat ons self sal kan leer uit wat ons pa verkeerd gedoen het,
Help ons om ons paas te eer ook, soos u woord sê. Dat ons hulle sal erken as ons paas. Dat ons vir hulle ook sal sê, weet jy pa, jy is 'n goeie pa. Dat hy ook sal voel, weet jy wat, iemand sien my, my hart ook raak. Dat ons nie vir hulle sal oordeel vir wat hulle gedoen het nie. Dat in kwaad wees vir wat hulle gedoen het. Dat ons allemaal ons paas sal vergewe vir dit wat ons voel verkeerd was. En dat ons hulle by Godse voete sal neersit en sal sê, Here, wat ook al u besluit is reg. Ons wil nie meer daar wees dat ons kwaad is en omgekrap is oor wat ons paas gedoen het nie. Haal daai kwaad uit ons uit. En haal daai rebellie uit ons uit. Dat ons nou voel as iemand van ons sê wat om te doen, dat het is ons pa wat ons so heeltyd geboelie het en heeltyd afgedruk het. En ons wil nooit weer luister vir 'n pa nie. Help ons om Godse orde te sien en Godse plan te sien vir ons lewe. En help ons om te fokus op wat u doen en wat u sê, Vader. In Jesus se naam bid ons. Amen.